Hallo, ek is Roelien Strauss, mevrou Suid-Afrika 2014, mevrou Wêreld 2014 en nou tans 'n dokter en 'n mamma, die beste iets ooit. 'N Gebalanseerde gesonde leefstyl vir my is om jou beste te gee in alles wat jy doen. Of dit is om gesond te eet, om te oefen, om kwaliteit tyd met jou geliefdes te spandeer en om net die lewe te geniet wat ook al jy doen. Die manier hoe ek my tyd hanteer is nie deur multitasking nie. Klomp mense glo in multitasking, maar ek glo in die woord chunking. Om op een iets op 'n slag te fokus, die taak te voltooi en dan aan te beweeg na die volgende taak. Dit is my baie belangrik om tyd te maak vir die dieper dinge. Ek en my man sit elke dag tyd uit om te fokus op ons groei, ons persoonlike groei, ons spirituele groei. Ons hou daarvan om kampe by te woon waar ons fisies en geestelik groei. En ek dink dit is 'n bewuste keuse wat jy het. My een goue reël wanneer dit kom by 'n gesonde manier van leef, is om elke dag te leef. Om een tree op 'n slag te neem. Mense se vra altyd hoe eet jy 'n olifant en dit is een happie op 'n slag. Ja, jy moet jou toekomstige doelwitte hê. Jy moet weet waar jy wil wees oor 5 of 10 jaar, maar onthou dat vandag die enigste dag is waaroor jy regtig beheer het. Die een area van my welstand waaraan ek meer aandag sal wil gee, is definitief my emosionele en my geestelike welstand. Fisies is 'n bonus en is wonderlik om gesond te wees en gesond te leef, maar ek glo dat die belangrikste area van jou lewe die geestelike lewe is. Ek het onlangs deel geword van 'n verskriklike goeie en oulike Bybelstudiegroep waar ons intense studie oor die Bybel hou. En ek het besef dat as ek op God en die Bybel fokus, dan word my eie issues kleiner. My beste raad aan lesers om 'n meer gebalanseerde en gesonde lewe te lei is eerstens om te weet dat dit nooit te laat is nie. Dit is nooit te laat om daai eerste klein stappie te neem. Jy moenie alles op een slag probeer doen nie. Besluit vandag, hierdie week gaan ek meer water drink. Volgende week gaan ek 3 keer 'n week begin oefen. Wees realisties met jou doelwitte en ja, onthou dat dit nooit te laat is om te begin nie.